Welkom Paradigm Kids. Dit is my so lekker om julle weer hier te hê. Kom luister bietjie saam met my na vandag se les. Welcome to the Paradigm Kids video class. Ons het in die vorige lesse geleer wat weer is, as ook al die terme wat betrokke is met weer. Vandag bespreek ons natuurrampe, wat gebeur as gevolg van weer. Kan jy onthou wat 'n natuurramp is? Natuurramp is baie gevaarlike weer en ons het klomp verskillende tipe rampe wat jou lewe kan verander. Natuurrampe is skielike en gewelddadige gebeurtenisse wat buite ons beheer is. Dit word veroorsaak deur die natuurkragte op aarde en kan lewensverlies, beserings en beskadiging van huise tot gevolg hê. Daar is baie soorte natuurrampe. Elke natuurramp het verskillende gevolge op die aarde. In die volgende paar lesse sal ons natuurrampe bespreek en hoe om elkeen van hierdie natuurrampe te kan identifiseer. Wil jy meer weet oor die verskillende natuurrampe wat ons op aarde vind? Kom ons kyk gou vinnig. Jy kry vulkane, tsunamies, sneeustorms, grondverskywings, tornado's, vloede, aardbewings, veldbrande, hittegolwe en droogte. Maar kan ons natuurrampe beheer? Die meeste natuurrampe is onmoontlik om te voorkom. Die natuurkragte wat veroorsaak is buite die beheer van mense. Die gevolge daarvan kan egter verminder word deur voor te berei op natuurrampe. Deur te voorkom dat dit moontlik is en deur die invloed wat dit op mense het te verminder. Die beste manier om dit te voorspel of te bepaal wanneer 'n natuurramp sal plaasvind, is om die rampe wat reeds gebeur het te bestudeer. Ons noem hierdie mense wat rampe bestudeer 'n geoloog. Sê saam met my: geoloog. Kom ons probeer weer. Geoloog. Hulle bestudeer natuurrampe om ons te help om te verstaan en voor te spel wanneer 'n natuurramp kan gebeur, sodat ons kan voorberei en optree wanneer dit gebeur. Maar hoe kan ons natuurrampe voorkom? Natuurrampe wat plaasvind as gevolg van die beweging van aardplate kan nie voorkom word nie, maar sommige ander kan voorkom word. Deur die omgewing en die aarde te beskerm, kan dit rampe soos grondstortings voorkom. In die volgende les bespreek ons aardverwarming sodat jy kan verstaan hoe ons 'n impak op die aarde het. Hoe kan ons die gevolge van natuurrampe verminder? Die effek van natuurrampe kan op twee hoofmaniere verminder word: deur waarskuwingsstelsels en hulpverleningsagentskappe. Vroeë waarskuwingsstelsels kan mense in kennis stel dat daar 'n ramp gaan gebeur en dit kan help dat mense kan voorberei. Hierdie boodskappe word uitgestuur aan mense wat die ramp kan beïnvloed. Dit word uitgestuur op die radio, televisie en op die internet. Indien dit nie mense raak, kan hulle sien en alles regkry en 'n veilige skuilings gaan soek. Rampe kan gewelddadige skade opdoen. Mense kan hulle huise verloor as gevolg van die rampe. Hulpagentskappe help gewoonlik die slagoffers van natuurrampe deur die slagoffers te ondersteun. Hierdie organisasies stig tydelike kampe vir voedsel, mediese sorg en help mense om hul lewens weer op te bou indien nodig. In die volgende les bespreek ons klimaat en die impak wat dit het op natuurrampe. Baie dankie dat julle so mooi saam met my geleer het, Paradigm Kids. En onthou om vir almal te vertel wat jy geleer het. Soet wees en sien julle volgende keer weer.